Ek gaan net vinnig 'n paar items noem wat baie belangrik is as 'n verkoper 'n agent wil kies om sy huis te bemark. Nommer 1 is kwalifikasies. Jy moet as verkoper, jy moet 'n onderhoud voer met jou agent en vra vir hom waar, wys my jou kwalifikasies. Ek soek jou NQF4, ek soek jou Fidelity Fund certificate. Jy wil weet dat jy wel met 'n legit agent werk. So dis nommer 1, kwalifikasies. Nommer 2, reputasie. Jy moet 'n agent kies wat 'n baie goeie reputasie in die mark het, want dit gaan oor vertroue verhoudings op die einde van die dag. Nommer 3, onderhandeling vaardighede. Dis nou 'n goeie Afrikaanse woord vir 'n Engelsman, nee, vaardighede, skills, negotiating skills. Jy soek 'n agent met goeie negotiating skills, want daai agent gaan vir die verkoper onderhandel op prys met die koper op die grootste bate wat hy het. So dis onderhandeling vaardighede. Nommer 4, jy moet 'n agent kies wat 'n ervaring het en 'n baie sterk kopersdatabase. Dan moet jy ook kyk hoe bemark die agent hulle self in jou area. Spandeer hulle geld op bemarking? 10 to 1, as agent geld op hulle eie bemarking gaan spandeer, gaan hulle geld op jou eiendom ook spandeer om te bemark. En dan laaste, wat baie belangrik is, as jy agent of agentskap kies om jou eiendom te bemark, gaan met 'n groot bekende brand soos Remax. Dit skep onmiddellik vertroue met die kopers ook. Hulle wil met 'n bekende brand werk. Dit maak ook die deur oop vir nasionale en internasionale verwysings. Ek kan byvoorbeeld jou eiendom laai op global.remax.com en iemand wat in Kazakhstan sit kan die eiendom gaan kyk in sy eie taal en in sy eie geldeenheid. So dis, ek dink dis baie belangrik. Daai paar items is kwalifikasies, reputasie, negotiating skills, geld, wat se geld spandeer hulle selfs op bemarking, en dan gaan met 'n groot bekende brand.